Mind over matter. Enige een van ons kan 'n verskil maak. As ons net ons mindset wil verander. Soos julle kan sien, hierdie boom hier agter my, dis lentetyd. So met ander woorde, alles verloor nou hulle blare. Maar die wonderwerk daarvan is, die blare kom terug. Nou dis net so 'n kort lesie in die lewe. Ons almal het hierdie ding van, ons is nou in hierdie posisie. Ons is gemaklik in wat ons doen, want ons weet, ons is verseker van ons salaris die einde van die maand vir die werk wat ons deur die maand gedoen het. Dan word ons mos die einde van die maand betaal. Nou die kort van die lang van hierdie storie is, jy werk 'n maand lank om jou inkomste te verdien. Maar dan sit jy aan die einde van die maand en jy wonder en jy sê vir jouself, is daar nie verhoging nie? Kan die pryse van goed nie net begin stabiliseer, dat 'n mens net kan voorkom in die lewe? Die realiteit is, nee, dit gaan nie gebeur nie. Ons almal weet wat in die wêreld aangaan. En daarom is daar soveel geleenthede wat 'n mens kan doen. En nee, asseblief, moenie 'n tweede werk aanvat nie. Jy gaan jouself uitbrand. Jy gaan jou familie afskeep omdat jy 'n tweede werk aanvat, net om daai finansies 'n bietjie beter te maak in jou lewe. Ek is verlede jaar Junie maand, is daar vir my 'n online geleentheid gewys. Ek het my navorsing gaan doen. En op die einde van die dag het ek die matter gelos, in my mind gevat en ek het hierdie geleentheid aangepak met die wat ek geweet het, ek moet werk. Dit is nie net 'n ding wat gaan vanself groei nie. Dit kan, maar dis nie waaroor dit gaan nie. Hierdie online besigheid waarop ek ingegaan het, soos julle almal dit ken, die $10 Club. Nou die interessantheid van hierdie ongelooflike besigheid, hulle is 3 jaar oud, 3 jaar. En hulle is gerate na 'n triple A rating for the online space business opportunity. Dit kos jou 50 US dollars once off, dan is jy 'n member van hierdie besigheid. En dit gaan nie net daaroor nie. Hierdie konsep, hierdie $10 membership konsep is een van die beste concepts wat daar buite is. Hier gaan nou 'n ding verbykom wat gaan raas. Julle moet dit net vir 'n oomblik verskoon. Ek gaan net gou-gou pause. Daar is hy. Verby is die geraas. Soos hy geraas in ons wonder. Nou soos ek sê, dis die beste konsep membership manier wat daar op die online space is. En jy gaan vir die res van jou lewe net $10 'n maand betaal om hierdie geleentheid aan te vat en vir jou 'n maandelikse inkomste te genereer. En dit is nie 'n rondhardloop van produkte verkoop in ja, jy moeg hardloop nie. Jy kry jou eie besigheidslink omdat jy 'n affiliate is van hierdie besigheid. En dan gee hierdie besigheid vir jou 7 maniere waarop jy 'n inkomste kan genereer. En al wat jy doen is, jy stel hierdie geleentheid en jy wys hierdie geleentheid vir ander mense, vir jou familie. En as hulle die konsep verstaan en hulle sien die geleentheid, dan gaan hulle op jou link na die besigheid toe. En dan verdien jy per persoon 25 US dollars van hierdie maatskappy af. Want hulle sê vir jou dankie. Hulle sê vir jou dankie dat jy vir ons 'n kliënt gegee het. En nog steeds gaan dit jou $10 'n maand kos. En daarvan af gaan jy dit deel met mense en jy gaan vir hulle dit wys. En hierdie is nou nie net vir mense wat gewone salaristrekkers is nie. Dis vir besighede, vir kerke. Enige een kan hierby betrokke raak. 'n Deel raak van hierdie ongelooflike groot maatskappy in die USA wat 'n compensation plan het wat vir ons help. En ja, hulle het ongelooflike produkte. Maar ons hoef nie hulle produkte te verkoop nie. Al wat hulle vra is, raak deel van die compensation plan. Nou net so 'n bietjie inligting. Hier's 'n vroutjie in Suid-Afrika wat in 10 maande se tyd, in 10 maande se tyd, haar lewe so radikaal verander het, omdat dit vir haar mind over matter was. En sy sit vandag by haar huis en sy verdien 'n maandelikse inkomste met 6 syfers elke maand. En dan verdien sy, en ek en jy kan ons 5 keer 'n maand 'n ekstra inkomste te verdien. Deur net hierdie geleentheid te share, is copy-paste. Jy share 'n besigheidslink. En vir elke persoon wat daai opportunity vat op daai link, kry jy elke donderdag vir elke persoon wat daai opportunity vat, 25 US dollars. Ek het verlede jaar Junie maand ingegaan en van daar af verdien ek al 'n maandelikse groeiende inkomste in US dollars. Dis soos ek sê, dis soos hierdie boom hier agter my. Mense, die blare val af. Dis daai tyd van die jaar. Maar hulle gaan terugkom. En dit gaan net van jouself afhang of jy jou lewe wil verander, jou en jou familie se lewe, deur net daai ekstra te doen om 'n maandelikse inkomste te verdien. Net om daai gemoedsrus vir die lewe wat gebeur met ons almal. Dit gebeur regtig met almal, glo my. Ons almal het sad times, ons almal het good times. Maar ons hou baie meer van die good times as die sad times. Maar vir daai sad times in ons lewens, kan jy aan hierdie ding begin werk, soos wat ek het gedoen het. En jy kan daai klein bietjie verskil maak in jou lewe. Ek weet dis 'n lang video, maar ja, dit is waaroor die lewe gaan, mense. Dit gaan oor keuses. En jy kan 'n verskil maak by 'n triple A rated besigheid wat vir jou 'n maandelikse inkomste gaan gee in US dollars. Is jy bereid om daai kans te vat? En wat as dit vir jou kan werk? So as jy wil meer weet, gaan na die comments toe, sê vir my wat as, of jy kan na my DM toe gaan en jy kan van jou WhatsApp nommer daar los en ek kom terug na jou toe en ek vertel jou alles. So, what if this can be your solution to financial freedom? Wag vir daai comments. Lekker dag.